Hallo mense, hoop dit gaan goed met julle. Ek is nou net op pas om vir my en vir baba 'n broodjie te maak vir aandete. So vanaand het ons brood, ja, en ons het brood en yoghurt. Yes! So ek is so addicted aan dit. Wat is jammels mense. So wat ek gewoonlik doen is, ons eet die botter in ons huisie, ons is op 'n strikte diet, ja. So wat ek gewoonlik doen is, ek vat dit, en ek smeer dit op my brood. Oeh, jy fokkie, lig nou af. Ja, ek vat dit, en ek sit dit op my brood, soos ek vir julle nou gesê het. Baba! Ja, ek sit dit so op. Ja, ek sit dit so op die brood, mense. Ek is so addicted aan dit. Dan sny ek dit en dan eet ek dit. Dis jammels, mense. Fantasmagories op die tong. Baba, kwaar jou stukkie brood. Kom proe gou die nuwe konkoksie wat ek nou gemaak het. Dit is so... Dit is chanto. Jammel. Waarom dit nu? Is reik na brood. Is jammel. Oeh. Wat doen ze nou? Ek is dit in maar my kakkie. Ek proes is maar my kakkie en wat is op die brood? Diamantoffie. Nee, ek het sy moet op laat die kak friet en dit my fokken mense. En nie, waar kom sy kak wat in kak is en sy weet dan ek het die maar my die. It's giving me grille, it's not a nice concoction. Is dit so lekker? Ek hou nie van sy kak eetie. As jy waar het, papa, troon, hoe gaan sy so lekker? Maar wat nog gehad, sy dan nou by die mense gelig en gesê is lekker. As baie lekker, wat ja, nog gehad? Wat nog gehad? Ek dankie die konkoksie, brood moes nou in my achterkant van my tong, man. Want het broek kak en sy weet dat. Oh, as jy waar het nogal